Johrras, ek onthou nog die heel eerste keer wat ons saam aangebied het toe ek ingestaan het op die groot ontbyt en jy moes omtrent spaak om my kalm te hou. En toe besef ek, ek het al jou types ontbyte al beleef, van chef Dino se groot Engelse ontbyte 4 uur die oggend tot 'n blootse espresso of 'n naakte eiertjie of 'n low carb ontbyt wat jy in die oggend geneem het. Maar hoe dit ook al sê, jy het altyd die ontbyte groot laat bly. Want so groot soos wat jou mond is, so klein is jou hartjie. En jy het altyd pittig en professioneel gebly en ons gaan jou baie mis. Sterkte en verkoop baie huise. Johrras, ek onthou so goed die dag toe jy by die Groot FM span aangesluit het. Nagte omsit om stelsels gewoon te raak en al die beplanning om die groot ontbyt te kry waar dit vandag is. Jou ingeligte opinies, jou skerp sin vir humor en jou vermoë om kant te kan speel sonder om uitgetrap te word is iets wat ek nog altyd bewonder het. Maar hier staan jy nou. 7 jaar later en jou nuwe seisoen het aangebreek. So ek wil vir jou alle voorspoed en geluk toewens. Ek weet waar ook al jy gaan, gaan jy sukses behaal en as ek maar kan leen van iets wat ek vir my seentjie geleer het nou met sy eerste atletiekbyeenkoms, sou dit wees kyk voor jou. Moenie agter toe kyk nie, moet ook die kant toe kyk nie want dit breek momentum. Momentum wat jy nodig het om by daai eindbestemming uit te kom. So, alle voorspoed. Johrné. Jy is 'n groot gees, jong. Sterkte vir jou nuwe seisoen. En vir Kerns, sterkte vir julle ook. Hy is nou julle se. Waar begin 'n mens? Van F-san tot baie vroeg oggende tot WhatsApp gesprekke. Dankie dat jy ons troue ge-MC het. Dankie dat jy nog altyd daar was vir my en my gesin. Jy en jou vrou is so 'n wonderlike voorbeeld van dit wat 'n mens kan bereik in die lewe en ek het 'n ongelooflike waardering vir jou en 'n ongelooflike liefde vir jou. Ek wens jou alle sterkte en seën toe op jou pad vorentoe en al sien ek jou nie binnekort op die kassie nie, hoop ek sien jou binnekort ergens onder 'n koelte boom met 'n lekker glas wyn. Dit is 'n vreugde en 'n voorreg om jou my vriend en my kollega te mag noem en ek wens vir jou net die mooiste toe op jou pad vorentoe. Ek hoor jy het 'n nuwe journey wat jy aanpak. Dit is fantasties. Baie geluk en it's about time. Jy moet dit baie geniet. En ja, ek weet ons was nie baie close geweest toe ons by groot gewerk het nie, maar jy is ek nog 'n cool ou, hoor. Enjoy. Hallo Johrnetjie Kiki, dis Johrnetjie Kiki. Wil net sê mis jy by groot ontbyt vir al my koolkoppie te poeier so vroeg in die oggend. Maar iets wat ek nog altyd van jou waardeer, jy was altyd in dieselfde by, altyd vriendelik, altyd vol grappies. Ek dink dit is hoekom so baie mense van jou hou, want mense weet altyd waar mense met jou staan. En dan wil ek net sê sterkte met die nuwe journey, mag God vir jou baie nuwe deure oopmaak en mag alles wat jy aanpak geseën word. En jy het definitief baie aanhangers en kykers wat jou gaan mis. Maar ons sal vir jou uitkyk op Clarence. Bye. Bye bye, sterkte met jou nuwe adventure. Ek hoop jy het 'n amazing wonderlike nuwe seisoen en dat al jou wildste drome bewaarheid sal word. Hey buddy, I heard that you are leaving the show. Wow, what a ride, eh? But anyway, I would love to wish you all the best for your future endeavors. And for those who are wondering why I'm using English, sorry, my Afrikaans data bundles is depleted today. But yo, man, I hope you and I, sooner or later, will get in touch again and do something together, you know, besides the shows and whatever, whatever. Oh, Vahbiki, jy skelp me nog a braai. Oh, there goes my data bundles. Hey, ek soek my braai vleis, hoor. Jessie, so begin 'n nuwe adventure vir jou. Baie, baie geluk. Ek het die voorreg gehad om 3 jaar saam met jou te werk en al jou silliness en al jou grappe te beleef. En al was nie almal van hulle so snaaks soos wat jy gedink het hulle is nie, bly jy nog steeds 'n lekker mens met 'n baie groot hart. En baie baie sterkte vir hierdie nuwe journey. Ek weet sommer dit sal baie goed gaan. Wat sê hulle? Adapt or die. Baie baie sterkte hoor. Dink aan jou. Cheers. Sure, dis die einde van 'n era.
die stories wat ek kan vertel. Ek hoop dat dit baie goed met jou sal gaan op jou pad vorentoe en dat jou paai net gelyk sal wees. Hulle sê almal is replaceable by die werk, maar ek moet sê jy gaan definitief 'n leemteloos by Groot Ontbyt. Ek het jou verskriklik geniet elke oggend, ewen die skrik maak oggende. Jy het regtig partykeer my oggend net gemaak en een ding wat ek van jou af gaan wegneem is die feit dat jy het nie een oggend upset of ongemaklik of van hier by die werk opgedaag nie. Jy was net elke dag constantly yourself en daarna het ek vir jou opgekyk. So as ek iets van jou kan wegvat, is dit sterkte met jou journey. Ek glo dat alles waarin jy gaan raak, gaan journey net vermenigvuldig en die massive success wat jy vir Groot Ontbyt gemaak het die afgelope 6-7 jaar gaan net so vroeg pluk in die volgende jare wat jy gaan aanpak in jou volgende journey. So geniet dit, sterkte, ons is vrek lief vir jou. Johrné, baie baie sterkte met jou nuwe seisoen. Jy gaan 'n groot leemte op die kassie los en ek weet baie kykers gaan jou mis. Ek reminis nog steeds oor die tye wat ons saam gewerk het en dat ek heeltyd so in jou oor gesels het en bietjie te veel gelag het soms. Maar ek is opgewonde vir jou en baie sterkte en ons sal nog gereeld praat. Ek gaan in Clarence kom kuier en ons sal bietjie praat oor flieks. Sterkte met jou nuwe loopbaankeuse. Johrné, dit is en was 'n voorreg. Mag die nuwe en die volgende hoofstuk regtig 'n voorspoedige een wees en mag julle as gesin aanhou om 'n seën wees vir almal om julle. Voorspoed. Cheers. Ek wil jou absolute sterkte toewens vir die splinternuwe seisoen wat jy betree en ek weet dat jy gaan 'n groot sukses daarvan maak. Ek bid toe God se seëninge oor alle fasette van jou lewe en dat goedheid en guns jou sal volg al die dae van jou lewe. Baie liefde. Johrné, dit is die kanaal lineaal en ek wil net vir jou baie sterkte toewens met jou pad vorentoe. Ek glo jy sal 'n sukses maak van wat ook al jy aanpak. En dan wil ek baie dankie sê vir die bydrae wat jy tot die kanaal gelewer het en ook die waarde wat jy toegevoeg het tot ons kykers se lewens elke oggend regstreeks op ons kanaal. Ons waardeer dit ongelooflik baie en ons gaan jou mis en jou spitsvondige humor en dat jy ons lekker altyd op ons tone gehou het. Totsiens.